Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeenskap op hierdie maandagoggend. Pragtige oggend in Port Elizabeth weer eens. Ek hoop is nie vir jou 'n blou maandag nie. Ek hoop dit is vir jou 'n mooi dag. Maar ons lees 'n teks oor 'n tyd wat nie 'n mooi tyd was in Israëlse geskiedenis nie. Tyd van groot hartseer, tyd van groot verval. Die tyd ook voor 'n groot ramp getref het. En dan lees ons hoofstuk 1 uit Micha van vers 10. Moet dit nie in gat vertel nie. Moet nie daaroor huil nie. Gaan rol liewer in die stof in Bethlehem. Gee pad, jy wat in Safer woon. Jy is kaal uitgetrek. Jy wat woon in Saanan kan nie uitkom nie. Die mense van Bethesel treur. Hy kan julle nie meer help nie. Jo, vriende, hier is 'n situasie wat so moedeloos is. So verskriklik. Hierdie hele beeld van 'n stofrol, dit is 'n geweldige beeld van diep treur. En hierdie hele ding wat sê, moet dit nie daar gaan vertel nie, dit beteken ek die nuus is te verskriklik om oor te tel, om oor te vertel. En as hulle sê, moenie daaroor huil nie, dit is eintlik te erg om te huil. Dit is, jy weet, as mense so groot skok kry, dat hulle eintlik half stil van skok is, nie eers kan huil nie. Dis die beeld wat ons hier kry. Dit is hoe verskriklik hierdie gebeurtenis is. En dit is mense wat weggedraai het van God af. Dit is die gevolg as mense wegdraai van die Here. In reaksie hierop het daar mense na God toe gedraai. Ander mense het weggedraai van hom. Ek en jy gaan moet besluit met al dit is, met al die chaos wat in ons land in die gang is. Gaan ek na God toe draai en nader aan hom beweeg? Of gaan ek wegdraai van hom? Aan watter kant staan ek? Amen. Here, vir wie anders kan ek dit vra? Ek is die een wat so gereeld van u vergeet. Onthou u my dalk nog. Amen. Vriende, ons het gemeentelede vir wie vandag 'n baie mooi dag is, hulle verjaar vandag. Eerste Tannie Johanna Elers, wil ons sê baie geluk, Dylan Joubert, Marlene Nell, James Nelson, en Corneiter Blanche. Baie geluk julle allemaal. Ons hoop dat dit vir julle 'n fantastiese en 'n mooi dag is. En vriende, mooi week vir u. Baie sterkte vir alles wat voorlê. Totsiens.